Goeiedag. Ons is op dag 4 in week 4 van doelgerig en dit is weer eens ek Andre wat saam met jou kuier rondom vandag se teksgedeeltes en waar ons dan trek in Efesiërs 4. So net om se vinnig te recap, weet ons dat Paulus het weggetrek in die begin van Efesiërs 4 om te praat van die eenheid in die kerk en dan druk hy dit uit deur te praat daarvan dat daar verskillende gawes, genadegawes gegee word. En dit gaan oor 'n liggaam en Christus wat die hoof is van hierdie liggaam en Paulus wat ons dan daartoe aanspoor om te groei tot volwassenheid net soos wat Christus volwasse is. So dit is eintlik treffend hoe Paulus dit aan mekaar sit. En dan sien 'n mens hier van vers 17 af dis asof hy ratte wissel. Maar ek wil tog hê jy moet iets besef hys. Ons so, in vers 17 sê Paulus in die naam van die Here. <laughs> dis dis vir my amazing hoe hy Ernstig raak hyso. Ek meen as jy iemand aanmoedig in die naam van die Here, dink dan bedoel jy dit nogals. Hy sê in die naam van die Here doen ek 'n ernstige beroep op julle. Moenie langer soos heidene lewe nie. Hulle gedagtes lei tot niks. Hulle verstand is verduister en hulle het geen deel aan die lewe wat God geskenk het nie, omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Hy gaan dan verder in vers 22. Hy sê: "Hou dan op om te lewe soos jy vroeër geleef het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word." Vers 23 sê: "Heilige gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is, lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig." So wat Paulus eintlik hier sê is Daar is 'n eenheid in die kerk, daar is 'n eenheid in God se liggaam, want Christus is die hoof en hierdie liggaam groei uit Christus uit. Maar dan hierdie fermaning, hierdie aanmoediging wat hy vir ons gee om te sê, nou moet die liggaam begin lyk like soos Christus. Jy kan nie nog lewe soos jy geleef het of optree soos jy opgetree het en nie anders begin lewe nie, want ons word nou die weerspieëling van Christus se liefde, sy lewe, sy genade in hierdie omgewings waarna ons beweeg. En dit is gewoonlik waar dit vir mense moeilik raak om te glo en om selfs ons te volg, want te mense lewe raak teestrydig. Dit hoe mens optree en hoe mens praat en hoe jy leef is teestrydig met wat 'n mens sal sê, hierdie is die liggaam van Christus. So Paulus se aanmoediging, sy vermaaning hier is om te sê, hoorie, hierdie groei na volwassenheid te beteken dat 'n mens se ou lewe neer lê. En ons weet, ons praat daarvan van die begin af, wat is die doel van al hierdie? Is dat God wil alles in die hemel, alles op die aarde verenig onder een hoof en hy wil dit vul. Waarmee wil hy dit vul? Hy wil dit vul met sy heerlikheid, hy wil dit vul met sy liefde en sy tenwoordigheid. So wat Paulus eintlik hieso sê is dat die manier hoe ons leef moet vir mense wys God se liefde, moet vir mense Eindelik sigbaar maak. Hierdie is Christus se liggaam in aksie. En voor dit die hele gedeelte in Efesiërs 4 voor dit het Paulus geklom dinge gesê dat ons dit in nederigheid moet doen en in liefde moet doen. En hierdie genadegawes wat ons ontdek, een gawe is nie beter as die ander gawe nie. Die gawes dien mekaar, die gawes bind mekaar na mekaar toe sodat daar 'n liggaam kan wees wat funksioneer en wat effektief kan funksioneer sodra dit persoonlik van toepassing is op my en jou, om te sê wat is die impak van die woord van God se liefde op ons lewens? Wat is die impak van hierdie ontdekking dat God my en jou ook wil vul met sy heerlikheid? Die impak daarvan wees, die merk van genade wat ons lewe tref of wat dit maak op ons is dat ons in geloof kan lewe en dat ons daai geloof uitleef na die mense in die omgewing rondom ons dat ek en jy besef, maar ons word die hande en voete van Jesus ook in hierdie wêreld. En hy gee ons sy Heilige Gees, hy bekragtig ons met sy Gees om dit te kan doen. So in hierdie gedeelte waar ons vandag stil staan, Efesiërs 4:17 tot 24, sien ons net weer eens die duidelike boodskap van lewe nuut. En wat beteken dit om nuut te lewe? is dat ons besef ons lewens word gevul met God se heerlikheid. En wanneer ons lewens gevul word met sy heerlikheid, dan kan ons hierdie nuwe lewe ten volle gaan uitleef. En dan besef die wêreld, kyk, Christus se liggaam is lewendig in ons midde. Mag dit so wees vir my en jou ook in hierdie dag dat ek en jy besef, ons het nie net 'n genadegawe om goed te voel oor onsself nie. Ons het 'n gawe Wat maak dat ons saam bind in 'n liggaam sodat die liggaam so aktief kan wees, sodat die liggaam juis kan wys hier is nuwe lewe in ons midde. En weet jy wat, mense smag daarna. Mense smag na nuwe lewe. Mense smag daarna om te sien hoe lyk liefde en hoe lyk genade. Mag ek en jy die voorbeeld wees in die manier hoe ons leef en dat ons gawe, ons genadegawe vir mense, die liggaam van Christus in aksie wys. Here, dankie vir hierdie dag. Dankie dat U ons nuut maak. Dankie dat ons 'n ou lewe kan aflê en in hierdie nuwe lewe van Christus kan leef. Dankie Here dat U met ons is. Dankie dat U alle dinge wil vul, ook vir my en vir jou, dat U ons elkeen wil vul met U heerlikheid. Here, dankie dat U ons elkeen ook wil gebruik in hierdie dag om 'n weerspieëling te wees van U liggaam oral waar ons gaan. Ons loof U in Jesus naam. Amen.